My naam is Peter Groe, ek is die besturende directeur van Afkri Equipment en ons is hier in Frankfurt in die Vrystaat vandaag. En het is vir my lekker om vir julle te vertel van die machine wat hier langs my is en ek sal het graag vir julle wil wys. Hierdie trekker is al beskikbaar in Afrika vanaf 2017. Ons het die eerste een in Zimbabwe in 2017 verkoop. Die trekker het al 5000 uur op. Die eienaar van die machine het vir my laas week gesê, dit is die meest betrouwbare machine wat hy ooit besit het en hy beplan om nog een by te koop. Hierdie trekker is beskikbaar in een oop operateursplatform of een kajuit en hy is beskikbaar vanaf 95 perekracht tot 135 perekracht. Radkas opties wat jy op hom kry is 'n 12-4 synchroniseerde radkas of 'n 24-12 forward reverse radkas met 'n high-low funksie op hierdie trekkers. Toegerus met die beproefde John Deere 4,5 liter engine, baie brandstof-ekonomies, ongelooflike wringkrag op hierdie machine en 'n regtige beproefde betroubare trekker engine wat ons hierso het. Die machine kan aangewend word vir primêre grondvoorbereiding, plantwerk, snywerk, baalwerk, transportwerk en hy is regtig goed geskik vir enige een van hierdie funksies. Uiters betroubaar, uiters goedkoop om te onderhou en 'n regtig goeie prys om aan te koop. Afkri Equipment dink natuurlik hierdie machine gaan baie goed inpas binne in ons reeks van toerusting wat ons vanaf John Deere aan u bied. As jy meer van hierdie trekker wil weet, besoek gerus die naaste Afkri tak of afkriequipment.co.za.